Welkom julle. Vir vandag se sielpadkos lees ek uit Jesaja 30 vers 18 en ek gaan lees uit die boodskap uit en dit sê daarso: En tog wag die Here nog altyd vir 'n kans om julle te wys hoe goed hy vir julle is. Hy is reg om enige oomblik in te gryp omdat hy julle jammer kry, want die Here is 'n God wat reg laat geskied. Dit gaan goed met elkeen wat op hom vertrou. Die drie boodskappe vandag wil ek net noem dat soos elke persoon elke dag deur haar eie lewens gaan, nooi ek julle uit vandag om die Here kans te gee om sy genade aan elkeen van julle te kan bewys. Dis normaal vir elke persoon en vir mense om in 'n roetine in te val en elke dag daardie selfde roetine deur te gaan. Maar vandag maak 'n spesiale poging. Sluit die Here in daardie roetine in. Gee vir God die geleentheid om te help waar hulp nodig is. Maak julle harte vandag vir die Here oop en gee hom die kans om sy goedheid vandag aan julle te kan bewys. Kom ons bid gou-gou saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lieflike dag. Ek vra vandag dat U vandag welkom sal wees om U genade en U goedheid in my lewe te kan bewys. Ek vra U om vandag my te help om sensitief te wees vir U hart, vir U wil vir my lewe. En ek vra U dat U hart en wil vir my lewe sal geskied en dat U naam daardeur verheerlik mag word. Amen. Mooi bly julle.